Hallo en welkom by nog 'n episode van Ontdek. My naam is André van Bilou En ek is Andre van Bilou. en saam toer ons deur die land op soek na rare skatte. Skole ikone, huis, paleis, spanbok of kerk, of dalk net 'n bargain vakansieplek. So gaan kyk vir meer inligting by www.ontdek.co.za. En gaan subscribe op ons YouTube channel, gaan like en share ons op Facebook en gaan follow ons op Instagram. Jy geniet hierdie episode. Van ons laaste Noord-Kaap trippie is ons al die pad nou in die Noordwes in die kleine dorpie Bloemhof. Nou kyk, jy gaan dalk hierso moet dodge vir 'n pothole of 2, maar jy het hierdie dorpie nou in ons hart gekruip. Die plekke ja, maar meer die mense. Ons eerste stop was by Why Not restaurant en met hulle Tweede Wêreldoorlog memorabilia en net amazing stories van amazing mense het dit ons asems weggeslaan. So kom geniet hierdie Ontdek episode saam met ons. Ek is Sonja van Vieren en ek en my gesin het die voorreg om nou al 10 jaar waarna se eienaars te wees. Ons is die 3de reeks eienaars. Die huis het letterlik is gebou 120 jaar gelede as 'n hospitaal en toe was dit later deur die hospitaalstasie bevelvoerder as 'n privaat huis bewoon en toe tannie Judy Eeler. Sy is eintlik nou nog in die ouer huis. Sy was verlede Sondag weer hierdie dierbaarste tante. Sy was 'n huishoudkundige juffrou en sy het die kinders nou wil kosklasse aanbied in bak en brou en die skool was nie ingerig nie. En toe het hulle hierdie ou huis nou gehuur, want hier was 'n lekker koolstoof en hier was daar 'n elektrisiteit en daai tyd 'n lang trap ook. So dit was ingerig vir die ouers en hulle kinders om hier te basies het die kinders die demonstrasies en die kooklesse gekry en dan het die mammas kom saamproe en later die pappas kom saamproe. Dis hoe die restaurant ontstaan. Die belangrikste is ek is 'n verpleegkundige, so ek weet niks van besigheid nie en dis die grootste genade en dis 'n teken van wonderwerk dat ons kan oorleef en groei sonder enige besigheidsagtergrond. En ek het letterlik my lewe lank gratis gewerk, so dit was my baie moeilik om in sente en terme en wins te begin dink. Ek kan nou ook nie, ek sukkel nog. Dis ook met oulike mense. Dis die slimste ding wat ek in 10 jaar geleer het, jy moet slim mense aanstel wat met geld kan werk. So hulle help my bietjie bestuur met dit, maar dit was 'n gebed dat ons 'n uitkoms kon kry na baie jare se droogtes en toe 3 jaar oorstromings. En dit het ons hiernatoe gekom as 'n aftreewerk en dit is so uitgebrei. Dis nou 'n familiebesigheid. 2 van my seuns is ook direk betrokke. Die een is 'n chef en die ander een doen meer die buite goed en herstelgoed en bougoed. So dit is 'n absolute groot voorreg. Ons het gaste wat nou die afgelope 10 jaar baie gereeld, party weekliks en ander maandeliks vir ons kom kuier. So dit is mense word regtig vriende. Dit voel vir my soos familie. As hulle klein kinders kry, laat weet hulle ons en as hulle 'n doop het of 'n trou het, so mens word deel van die opset. Ons het besluit om dit meer histories te maak om die gevoel te bou. En ons het ook 'n hongerte onder ons mense gesien om te weet waar hulle vandaan kom. Geskiedenis word baie afgeskeep in die skole ook my insien, so ek kan net maar en toe ons ek het die dierbare oom Boetbus wil ontmoet. Hy is letterlik die stads- en streeksbeplanner, so 'n kort Ierse mannetjie, dier maar suiwer Afrikaans. Hy sê hy net Ierse bloed, maar verder sê hy net pure boerekind. Hy het in die Tweede Wêreldoorlog geveg ook. En toe het hy daarna, hy is maar hier gebore en getoe, teruggekom na Bloemhof en letterlik die dorp beplan. Die eerste gebou en die eerste kerk hier help bou. 'n Groot bouer, sy geboue kraak ook nie, hoor. Ek kan dit vir jou gaan wys ook en hy was baie trots op 'n regte perfeksionis. Hy is ongelukkig 2 jaar gelede oorlede en hy het 'n oorlogmuseum gehad, baie oorloggoedjies en ek het weer baie ou goedjies van die plan was daar ook bymekaar gemaak en hy dit moet toe besluit die ekonomie knyp en sy museumpie sou departement van gesondheid kantore word en hy wou dit tot nuut maak. Toe sê ek nooit. En ons het besluit ons skep ons bou sommer so 'n laadpaadjie by die swembad en die voorwaarde was dat ek wou dit altyd oop hou. Syne was geslote en mense moes 'n afspraak maak om dit te gaan sien. Ek wou dit graag heeltyd 100 ek wil amper sê 24/7 beskikbaar stel vir die publiek en skole kom gereeld kuier. Ons het nog 'n baie partytjies en funksies en baie keer net Sondag mense wat net daar is en die ou goed wil eet. So 'n bietjie nostalgie, jy weet daardie bietjie heimwee wat 'n mens kan kry. En dit ontwikkel nog steeds. Dis mos maar nooit iets kan nie net stil staan nie. So wat baie spesiaal is dat hy help om die eerste goedjies, sy historiese goedjies teen die mure te kom hang en toe sy skielik weggeneem.
oom Boet se suster het besluit ons het noem hierdie die Bissel Raadsaal. Ons is glad nie bloedverwant nie, maar geesvernoot in die sin dat ons baie dieselfde idees ook het, baie nie dieselfde idees nie, maar ek het 'n ooreenkoms met oom Boet dat ek sy goedjies vir hom sal oppas, saam met my goedjies, en dit dan vir die nageslag sal bewaar, solank as wat dit ons vermoë is. Maar hierdie is nou sy raadsaaltjie, en sy suster Isabella, sy is 84, sy het self elke spyker kom boor en ophang. Party haar heupe seer, jy sal sien 3 is baie skeef, maar ek het uit respek dit besluit, dit bly net so. Sy's 'n perfeksionis, sy self is 'n fotograaf. Sy het baie, sy en haar man het jare, sy sê altyd 2 liefdes in haar lewe gehad, en die een was ook 'n fotograaf, en hy het haar 'n fyn oog gegee, so die foto's is al self geneem, en self esteties gekorrigeer. Hy gaan al die kunselemente sien in dit. Ek weet nou nie, hier is spikkeltjie, daar is skaduwee, ek verstaan niks van dit nie, net waardering. En sy het dit nou vir my gehelp, ek het gehelp met die befondsing en daardie goedjies, en dis in George laat doen. So tot die fotograaf se naam is in erkenning gee, en haar buurman by die agter die oord waar sy is, want sy is nou altyd by die 80, oom Willie, om altyd saam hy doen die bestuurwerk. So dit is regtig 'n liefdestaal. So daar's 'n bietjie oor die oorlog, dit het aanvanklik net die oorlog, maar omdat ek nie op die dood en lewensverlies wou fokus nie, moes ook Why Not a Piece of History. Ek hoop jy sien ek het verkeerd gespel. Het jy dit agtergekom? Ek sê tog. Ek weet dit nie agtergekom. Die Afrikaanse mense kom nie agter daai piece, is nie die regte piece, dis soos vrede. Dis soos vrede gespel. Daar sit. Dis hoekom ek nou oral wit vlaggies het, want ons wil hê dit moet 'n plek van vrede wees. Van vreedsame ontmoeting en vreedsaam. En dit is 'n bietjie iets anders. Jy sien, ons moet 'n nismark kry op die platteland, kry die mense swaar. So ek kan nie net nog 'n spur word of 'n KFC of 'n Wimpy nie. Mense wil partytjie ietsie anders sien ook. En dis hoekom ons probeer, ons het 'n skaakkop aande elke eerste donderdag. Ek eet dit glad nie, hoor. Ek is eintlik 'n stadsmeisie wat met 'n boerseun getroud is. So my kinders beklei oor die oë en die haarsings en die goed. Maar ons maak dit elke eerste donderdag van die maand, en ons het afval en trotters en traps, soos die Engelse sê, met die pootjies en die velletjies en alles. Ons maak dit gaar, en ons het regte potjiekos wat ons ook bedien, en dan Sondag het ons regte boerekos. Gaan maar nie glo nie, dis ons gewildste ete sessie per week. Om die mense nuuskierig te hou en dit bietjie interessant te hou. En dis eintlik alles in 'n neete ding. Ek dink dis wat ons ook so aangetrek het, dit is net iets anders wat mense kan bykom sit, want ons dalk net verbygery en ek dink jy, why not? Die naam alleenlik is soos, maar hoekom nie? Kom nou net, kom stop. Ons het hier verskillende opsies ook. Hier is byvoorbeeld 28 eenhede, maar ons het superior eenhede, wat nou spokkerig is met borrelbaddens en koningroote beddens en sulke goedjies, en dan het ons 7 selfsorgeenhede, en dan die meeste is maar standaard eenhede met 'n dubbelbed of 'n enkelbed, soos wat op 3/4 mense mense versoek, en dan het ons 4 basiese eenhede wat dan nie ligversorging het nie, net enkel bedjies. So dan dis verskillende behoeftes. Dan kan mense redelik tevrede hou. Dit is my belangrike rede wat ek dink hoekom die Here ons seën ook, is dat ons vir die groter plan en die koninkryk werk. En ons wil probeer om in lyn met sy woord dinge aan te pak. En dis partykeer 'n groot uitdaging het ek gesien in die besigheidswêreld. Dit is 'n heel ander wêreld, en jy het gesien nou vir elke een slegte ding, jy kan die slegheid oorwin met goed, so dit is maar dit. Ja, dan mense gaan maar net vorentoe. Maar ek kan hulle die museum gaan wys. Ja, ons kan. Ek het 'n mouwys en 'n paar snaakse goed. So na al hierdie besonderse stories saam met Sonja van haar man en oom Percy, is ons deur die hele Tweede Wêreldoorlog museum memorabilia gevat. Ons het ook bietjie lekker ete gehad, en hierdie is uit die boonste gestaltes. So as jy hierdie plek vir jouself wil kom ervaar, maak seker jy maak 'n stop by Why Not Restaurant in Bloemhof, en gaan onthou om jou besigheid te lys by www.ontdek.co.za. Gaan like ons op Facebook en gaan share ook hierdie video asseblief.